Ons wil by hierdie geleentheid praat oor gebed. As 'n mens na die Bybel en na Jesus se lewe kyk, dan raak 'n mens daarvan bewus hoe belangrik is gebed. En as 'n mens nou na jou eie lewe kyk, dan is die vraag, hoe belangrik is gebed vir jou, vir my? Watter rol speel gebed in jou spesifieke lewe? So ons wil 'n bietjie daarna kyk en ek glo, as ons gaan kyk wat die Bybel sê oor gebed, dan wil die Here ons geestelik kom verryk. Hy wil met ons op 'n pad begin stap waar ons nader aan hom kom, meer intiem met hom lewe, sy stem al duideliker hoor, en hy ook ons stem al duideliker hoor. So by hierdie geleentheid wil ek praat bietjie oor gebed, en wat leer ons uit die Bybel, en wat leer ons by Jesus spesifiek oor gebed. Ek is verras en verbaas om elke keer te sien wat mense sê oor waar die Here deur 'n keerpuntprogram hulle gaan voorkeer het. En ek dank die Here vir elke een wat ook vir ons laat weet van hoe die Here in jou lewe besig is. En hoe jy baie eenkant alleen miskien bly, ver op 'n plaas, ver ergens daar naby Arwap en Karasburg, waar jy miskien bly, hierdie kant naby Uppington, ergens daar op 'n plaas, en skielik hoor jy die boodskap in jou eie taal, en jy hoor God se stem, wat na jou toe kom. En daarom is keerpunt God se geleentheid, en die manier wat hy ook vir jou wil kom sê, dat hy van jou weet, en dat hy jou lief het. Jy is ook baie welkom om hierdie boodskappe te kry op YouTube. Al hierdie episodes en getuienisse en boodskappe is daar beskikbaar. Dis my wonderlik, ek praat eergister met iemand wat vertel, toe sy agterkom, hier is op YouTube keerpunt, en 'n Afrikaanse boodskap, wat haar hart aanspreek. Toe laat weet sy vir haar kind in Engeland, en sy laat weet ook haar ander kind, ek dink in Amerika. En hoe hierdie kinders nou sê wat dit vir hulle beteken, om deel te wees van hierdie keerpunt gemeenskap. En ek wil vir jou sê, dankie ook vir jou voorbereiding, ondersteuning, gebede, jou ondersteuning ook finansiëel. Dankie dat jy ook vir ander vertel, en vir jou kinders, en vir jou kleinkinders, inskakel by hierdie bediening. Ja, hulle, die kinders, sal miskien baie makliker volg, en ook bewus wees van Instagram en Facebook en X. Jy kan ons daaglikse boodskapies ook daar kry. Het is interessant dat in die ondersoeke wat daar na COVID gekom het, het mense agtergekom dat in die COVID-tydperk het daar 'n geweldige toename in gebed gekom. Mense kon sê dat daar seker redes is voor. Mense is nou meer afgesonder deur wette, deur omstandighede, deur situasies. So hulle is nie meer so besig nie. Hulle het bietjie meer tyd om te gaan kyk wat sê die woord, om te praat met die Here, om te luister en stil te word, en geestelike musiek en boodskappe te luister. En dat daar 'n oplewing van gebed was, ook omdat gesinne nou meer by mekaar weer teruggekom het. Terug is huis toe, by pa, by ma, en hulle weer saam as gesin begin bid het. Hoe dat 'n man en 'n vrou begin tyd maak het om saam te bid. Miskien sê mense ook in die ondersoek dat dit hang saam met mense wat se angs en vreesvlakke gestyg het, uit vrees dat hulle gaan siek word en doodgaan. Hulle het getuienisse en boodskappe oralster, was dit in die nuus van mense wat sterf as gevolg van COVID. Mense meer erns gemaak het daarom ook om met die Here te praat en by hom uit te kom, en om tyd te maak en op te offer, om my lewe in oënskou te neem, en my verhouding met die Here reg te maak. So ek dink, dis een van die vrae wat ons onsself afvra. Is jy nog daar waar gebed vir jou so 'n prioriteit was? Of nou dat COVID verby is, nee, nou raak ons weer baie besig. Nou het ons weer nie tyd nie, en nou is ons so aan die gang, en ons doen nou maar sommer die goed self weer, en ons kom op ons eie reg, en ons skeep gebed af. Ons skeep op die ou end ons verhouding met God af.
En ek dink dit is wat op die Here se hart is, dat hy vir jou hier in hierdie oomblikke net opnuut kom sê, my kind, ek het jou lief, ek wil in gemeenskap met jou lewe, ek wil naby jou lewe, ek wil jou stem hoor, ek wil met jou praat, ek wil nie net hê jy moet godsdienstige dinge doen nie, ek wil in 'n verhouding met jou lewe. Weet jy hoe lief die Here jou het? Weet jy hoe hy in sy liefde met jou elke dag, elke oomblik wil in gemeenskap wees en met jou praat en by jou wees en deur sy gees vir jou bewus maak van links of regs, wat jy moet doen, wat jy nie moet doen nie, wat jy moet sê, wat jy nie moet sê nie. Hoe hy wil hê jy moet uitreik, hoe hy vir jou wil stuur na mense, hoe hy vir jou woorde wil gee vir mense, hoe hy die gawes van die Gees wil laat funksioneer deur jou. Hoe belangrik is gebed in jou lewe? Nou sê mense, hoe gaan jy dit nou bepaal? Nee, jy gaan dit bepaal deur te kyk, iets wat vir jou belangrik is, maak jy voor tyd. Iemand sê, nee, vir my man is golf ontsettend belangrik. Die winkels is vir my vrou ontsettend belangrik. Kom sê jy so? O nee, hulle kan ure daar deurbring op die golfbaan of in die winkels. Nou, hoeveel tyd spandeer jy in gebed? Hoe belangrik is gebed in jou lewe? Wat 'n rol speel gebed en afsondering en stilte en dissipline om by die Here alleen te wees? Dis waar vir jou eie persoonlike stilte tyd elke dag. Dis ook belangrik om te vra, wat 'n rol speel gebed in die gemeente, in die gemeenskap? Bid jy ooit saam met ander mense? Is daar mense hier rondom jou wat een keer 'n week saamkom en saam met jou bid? Is hier in die huis gebed tussen man en vrou? Tussen ouers en kinders, met een van die kinders alleen? Praat ons ooit met mekaar nog? En praat ons saam met die Here? So ek wil hê dat ons so 'n bietjie na ons eie geestelike lewe moet kyk en vir onsself afvra oor watter rol speel gebed in my lewe. Nou, ek wil hê ons moet gaan kyk na die Bybel. Wat sê die Bybel hieroor? Interessant dat die Bybel vir ons bewus maak dat mense baie verskonings het. En hoe belangrik is gebed? En wat het Jesus geleer oor gebed? Kom ek lees vir ons net wat in Lukas 11 opgeteken is. Waar ons iets meer leer van Jesus oor hoe hy vir ons gesê het, hoe moet ons bid? Waarvoor moet ons bid? En hoe hy ook vir ons 'n opdrag gee om gereeld te bid. Kom ek lees hoofstuk 11 uit Lukas 11 vers 1 tot 4. Jesus was eers op 'n plek besig om te bid. Toe hy klaar was, sê een van die disippels vir hom, Here, leer ons ook bid, soos Johannes ook sy volgelinge geleer het. En Jesus sê vir hulle, wanneer julle bid, sê dan, Vader, ons Vader, laat u naam geheilig word. Laat u koninkryk kom. Laat ons gee ons elke dag ons daaglikse brood en vergeef ons sondes, want ons vergewe ook elkeen wat teen ons oortree en laat ons nie in 'n versoeking kom nie. En dan gaan Jesus verder aan as hy vir hulle sê, dit is hoe julle moet praat, dit is hoe julle moet bid. Dan gaan hy aan in vers 9 uit Lukas 11 en sê, ek sê vir julle, vra, en vir julle sal gegee word. Soek, en julle sal kry. Klop, en vir julle sal oopgemaak word, want elkeen wat vra, ontvang. En elkeen wat soek, kry, en vir elkeen wat klop, sal oopgemaak word. Is daar 'n pa onder julle wat as sy seun vir hom 'n vis vra, vir hom 'n slang sal gee? In plaas van daardie vis, of as hy 'n eier vra, vir hom 'n skorpioen sal gee. As julle wat sleg is, dan weet om vir julle kinders goeie dinge te gee, die Vader in die hemel
nog baie meer. Hy sal die Heilige Gees gee vir die wat vra. Hoor jy hoe ernstig is Jesus met sy volgelinge as hy oor gebed praat? Hoe hy vir hulle sê, dis hoe julle moet bid. Gaan na God toe en noem hom Vader. Soos wat 'n kind na sy pa toe gaan. Jy moet weet dat God jou liefhet. Jy moet weet daar's 'n verhouding. Jy wil hom nie net gebruik en dan gaan jy op jou eie aan. Jy's nie sy kind nie, jy's jou eie baas. Jy leef vir jouself, jy leef vir die wêreld of vir die sonde. Nee, maar jy kom na hom en sê vir hom, Vader, Abba, Papi. En dan kan jy jou hart teenoor hom uitpraat, eerlik vir hom sê. Die eerste deel van die Ons Vader gaan daaroor om te sê, o, mag u naam verheerlik word. Mag alles tot u eer wees, mag net u wil gebeur. Mag u koningskap kom. Mag ons alles doen, net wat u wil hê. O, en bewaar ons van sonde. U weet hoe die duiwel rondloop. Ons is in 'n geestelike stryd. Dis waar gebed inpas. Dis hoekom dit so belangrik is. Hy kom met versoekings. Maar bewaar ons en beskerm ons. Laat ons nie in die versoeking kom nie. Bewaar en beskerm ons, dat ons nie deur die duiwel mislei word nie. Ja, en help ons dat hy nie vashou in ons lewe kry nie, dat daar nie sonde in ons lewe sal wees nie. Bewaar ons, dat ons sal struikel en sonde doen en in versoekings toegee. En dan as ons gestruikel het, sê vir jou pa, jy is jammer, gaan maak reg met hom. Herstel hierdie verhouding van liefde en sê vir hom, pa, ek bely my sondes, vergewe my sondes, en ek sal ook mense wat teen my oortree, ek sal vir hulle ook vryspreek, ek sal hulle ook vergewe, kom vergewe my net en maak my weer skoon en nuut. En dan verduidelik Jesus vir hulle hoe belangrik is gebed, né? Hy sê dit is om aan te hou bid, nie net een keer te vra nie, om deur te bid en aan te hou en met erns te bid en te sê, Here, ek klop, ek soek, ek vra. Eintlik is dit in 'n progressie styl geskryf, né, dat eers vra jy. En as jy ernstig, dan soek jy. En jy klop. Jy wil 'n antwoord hê. En Jesus moedig ons aan. Hy sê mos in hierdie gedeelte ook, julle moet weet dat julle Vader vir julle sal hoor. Maar julle moet ernstig wees. Julle moet nie sommer so bolangs bid nie. Julle moet dit uit julle hart uit bid. Julle moet dit ernstig na God se troon toe bring. Julle moet vir hom vra en julle moet weet dat as julle kom, dat julle met vertroue na hom toe kan kom. Hy sal nie vir julle, as julle brood vra, 'n klip gee nie. 'n Pa sal nie vir sy kind 'n skorpioen gee as hy sy hand uitsteek en hy het 'n eier gevra nie. Pa sal nie vir hom 'n skorpioen gee nie. Pa sal nie wil hê hy moet seer kry en skade doen. God wil nie hê daar moet iets gebeur wat skadelik is vir jou nie. Hy wil jou geestelik beskerm teen die bose. Jy kan met vrymoedigheid na hom toe gaan en weet dat jou Pa het gesag oor die bose. Hy sê hy gee vir jou die gesag om op skorpioene te trap. As jy vra vir 'n vis, sal hy nie vir jou 'n slang gee nie. Mense sê ook dit lyk miskien na 'n vis want dis 'n paling, maar eintlik is dit 'n slang wat hy vir jou gee. Of as jy vir hom brood vra, hy sal ons nie vir jou klip gee nie. Hoeveel te meer sal hy die Heilige Gees vir jou gee, om in jou te werk, om jou te lei en met jou te praat. Dis die wonder daarvan dat hy sê, God sal vir jou gee. Daar's 'n liefdesverhouding. Jy het hom lief, hy het jou lief. Hy wil jou behoeftes vervul. Hy wil vir jou gee wat jy nodig het. En as hy iets nie vir jou gee nie, is dit omdat hy weet dis nie goed vir jou nie. Omdat hy eintlik iets beter vir jou het. Vra en jy sal ontvang. Dis die boodskap wat Jesus in hierdie gedeelte kon gee. Vra en jy sal ontvang. Dis die wonderlike verhaal wat ons ook lees in Lukas 18. Hier kom die Fariseer en hy kom staan waar almal hom kan sien en hy bid kliphard om mense te beïndruk oor hoe godsdienstig hy is en hoe hy vas, meer as wat van hom verwag word, meer as die tiendes wat van hom verwag word, hoe hy gee, hoe hy is 'n wonderlike godsdienstige man.
En dan sê hy, en ek dank U ook, dat ek nie soos hierdie ou tollenaar en soos die onsedelike mense en die dronkaards en die diewe en die skelm mense, ek is nie soos hulle nie, ek steel nie, ek is nie een van hierdie skelm mense nie. Here, U weet, ek is eintlik 'n baie goeie mens. En dan stap hy huis toe en dan sê Jesus, hierdie man se gebed is nie verhoor nie. Hy sê, maar kom ek wys vir jou wie se gebed is verhoor hier in die tempel. Iemand wat jy nie eens raak sien nie. Wat net daar in die hoek sy hart uitstort. Wat hy bid, kom uit die erns van sy hart. Die Here, ek pleit by U. Ek wil nie meer sonde hê nie. Ek breek met sonde. Wees my sondaar genadig. Dan sê die Here Jesus, hierdie man, toe hy uitstap uit die tempel, was sy gebed verhoor. Nie 'n lang gebed, nie oor homself nie, nie hoe belangrik hy is nie, nie mooi woorde nie, nie godsdienstige jargon en allerlei Christianese, soos hulle sê nie. Nee, hy praat uit sy hart en hy roep tot sy Vader vir hulp en vir vergifnis. Jy sê miskien, ja, maar ek kan nie mooi bid nie. Het gaan nie oor mooi bid nie. Hierdie man het net sy hart in 'n sin uitgestort voor die Here. As jy net daai een sin uit jou hart uit na God kan roep, hy hoor vir jou. Jy hoef nie lang gebede op die hoeke van die strate te bid om mense te beïndruk nie. Jy hoef nie lang gebede te doen en ydelle herhaling van woorde nie. Dis wat Jesus oor gebed geleer het. Hy sê nie, dit moet 'n liefdevolle gesprek wees, waar jy jou hart na jou Pa toe bring en eerlik met hom praat en vir hom sê wat hier binne aangaan, wat jy wil hê hy moet verander, waar jy jou aan hom oorgee, waar jy vir hom vra vir wat jy nodig het. En hy sê, jy kan maar vra vir jou daaglikse brood. Hy sal gee wat jy nodig het. Hy sal vir jou sorg. Hy sorg dan vir die voëls. Hy sorg vir die mooi blomme om ons in hierdie tyd. Hoeveel te meer sorg hy nie vir sy kinders nie. Jakobus skryf, hy sê, ja, julle dink mense moet belangrik wees en 'n vreeslike groot godsdienstige mens wees voor jy met die Vader kan praat. Nee, as jy sy kind is, kan jy met hom praat. Hy gee die voorbeeld van Elia. Hy sê, wie eintlik was Elia 'n mens net soos ons, maar hy het opreg gebid. Hy het uit sy hart uit geroep. Luister 'n bietjie wat staan daar in Jakobus 5 vers 16 en verder aan. Hy sê, bely julle sondes eerlik teenoor mekaar en bid vir mekaar, sodat julle gesond kan word. Want die gebed van 'n gelowige het 'n kragtige uitwerking. Elia was 'n mens, net soos ons. Hy het ernstig gebid, dat dit nie moet reën nie. En in die land het dit 3 jaar en 6 maande lank nie gereën nie. Toe het hy weer gebid, en die hemel het reën gegee, en die aarde het sy oes opgelewer. 'n man wat 'n eenvoudige man, net soos ons is, het gebid. Jy weet, baie keer dan sien jy, iemand sê, jy weet, jy kry die probleem dat mense gebed wil uitkontrakteer. Hulle wil die dominee moet bid, en die ene moet bid, en daai groep moet bid, maar jy self bid nie. Jy self kry nie 'n vriend by een of vriende by mekaar en bid saam nie. Dis wat die Here wil hê. Weet jy, een van die wonderlike dinge wat iemand eendag gesê het is, ons sê baie maklik vir mekaar, nee, ek is jammer om te hoor man, ek sal vir jou bid. Jy moet leer om nie net te sê, jy sal nie, want ons gaan vergeet. Jy moet sommer net daar vir die persoon bid. Maak nie saak waar jy is nie. Sit net daar en praat met die Here, of gaan 'n bietjie om die draai, of kry een kant op. Maar moenie net sê jy gaan bid nie. Bid saam met daardie persoon. Dis wat hier staan. Hier staan spesifiek, ons moet weet hoe belangrik dit is, bid vir mekaar, sê hy hier. Bely julle sondes teenoor mekaar. Moenie dat julle verhoudinge sleg is nie. Kry julle verhoudinge reg, sodat julle saam kan bid. As die mense daar rondom jou in die plakkerskamp, is daar nie ander Christen met wie jy saam kan bid nie? Daar rondom hierdie informele huisvesting, ergens in daardie buurt, ergens in daai woonstel, ergens daar op die plaas, ergens daar in die huise, by jou bure, tussen mense, daar moet mense wees. Vra vir die Here dat hy sal wys, met wie kan jy saam bid? Want die Here sê, ons moet
vir mekaar en met mekaar saam bid. En ons moet weet, ons kan met geloof bid. Elia het vir reën gebid. God het dit gestuur. 'n eenvoudige gebed. God hoor ons gebede. Dis wat Jakobus vir ons wil bewus maak. Jy moet met geloof bid. Jy moet weet, as jy iets vir die Here vra, gaan hy dit vir jou doen. Kyk wat het hy gedoen vir Elia. Hy sal ook die reën vir jou gee. Kom ons bid saam, kom ons maak dit 'n ernstige punt. En as jy dink, jy moet nie alleen bid nie, dis nie wat ek sê nie. Ek sê net hoe belangrik sê Jakobus is dit om saam te bid. Hoe belangrik was dit vir die eerste Christene om saam te kom. Hoe ons op baie plekke in Handelinge lees die Christene by mekaar gekom het, hande gevat het en saam gebid het. Hoe hulle saam nagmaal gevier het en in daai geleenthede saam gebid het. Maar weet jy, die Bybel sê jy moet ook 'n persoonlike verhouding met die Here hê. Jy moet ook alleen met hom afsonder en met hom praat. Luister wat staan in Matteus 6 vers 6. Nee, as jy bid, gaan na jou kamer toe. Ander vertalings, gaan na jou binnekamer. Dis eintlik daardie alleenplek. Gaan na jou kamer toe, maak die deur toe en bid tot die Vader wat jy nie kan sien nie. En jou Vader wat sien wat verborge is, hy sal jou beloon. As 'n belofte, 'n wonderlike belofte van die Here wat sê, as jy bid, mense weet nie eens daarvan nie. Jy alleen daar in die verborge, daar in jou binnekamer, daar bid jy en jy vra vir die Here. En dan kom in die openbaar, kom dit uit, hier het iets gebeur. En dan moet jy nie skaam wees om te sê nie, ek het vir die Here dit gevra. Ek sê is nie toevallig dat hierdie ding gebeur het, of hierdie ding reg gekom het, of hy sy hart vir die Here gegee het, of hierdie ding so en so verander het nie. Ek het daarvoor gebid. Dit was die een groot saak wat ek met die Here op my knieë gehad het in my binnekamer. Hy sê, daar waar niemand sien nie, in die geheim waar jy bid, God sien dit. En hy verhoor, en as jy gebid het, is daar 'n skudding, soos wat hy ook sê in Openbaring, hierdie gebede kom in hierdie goue bak, en dan gooi hierdie goue bak uit, dan is daar donderslae en weerligte, en dinge wat skuif en verander, magtige dinge wat gebeur, omdat gebid is. Wil jy nie weer vir die Here sê, Here, maak gebed weer een van die belangrikste dinge in my lewe. As ek net dink, gaan blaai deur die Bybel, dan sal jy sien. Die Bybel vertel, God verhoor gebede. Moses wat daar staan voor die Rooi See, en dan bid hy, sê, Here, maak vir ons 'n pad. Dan doen die Here dit. Elia wat staan hier tussen die Baal-profete, voor hierdie offeraltaar, dan sê hy, Here, stuur u die vuur. Dan stuur die Here die vuur, en 'n wonderwerk gebeur en die Baal-profete word uitgeroei. Hanna wat bid vir 'n kind, wat voor die Here gaan huil en pleit, kom uit haar hart, sy bid ernstig. Dan word Samuel gebore. Word sy swanger, teen alles heen. 'n Wonderwerk, God vir haar seun, haar gebed verhoor. Kyk maar wat Dawid, as jy Psalms lees, en sê, Here asseblief, hoor in my gebed. Here, moenie ver van my wees nie. Sien hierdie stryd wat ek het, sien hierdie swaar, sien hoe Saul my vervolg, sien hierdie krisis rondom my. Here asseblief, hoor my gebed. En dan sê, hoeveel van die Psalms, Here, dankie. U is 'n hoorder van gebed. U het vir my uitkoms bewerk. U is vir my 'n toevlug, 'n veilige vesting. By u skuil ek, by u is ek veilig. Dankie dat u my in gebede gehoor het. Daniël, hoe het hy gebid, daar vir die beskerming in die vuuroond, maar ook, toe hy daar in die leeukuil gegooi word, het hy gebid en die Here daai leeu's se bekke toegesluit. Dis die hele verhaal van die Nuwe Testament, hoe die disippels gebid het, en mense gesond geword het. Hoe dat die disippels saamgekom het en gebid het. Hoe dat Petrus daar in die tronk bid, en hoe dat sy gelowiges by die huis saamgekom het in 'n gebedsbyeenkoms, en hoe dat God op 'n wonderlike wyse hom daar deur 'n engel kom bevry uit die gevangenis. Hulle het gebedsverhoring geken. Ken jy gebedsverhoring? Dit is my so wonderlik as mense vertel dat hulle 'n joernaal het waar hulle neerskrywe wat God vir hulle sê, en dan skryf hulle ook neer wat hulle gebid het, en wanneer daardie gebed verhoor is, dan teken hulle dit aan. So, maak erns met jou gebedslewe. Ek weet die een gebed wat die Here altyd sal verhoor, is die gebed wat die man daar in die kruis vir Jesus gebid het, en het sê, die Here red my, ek is 'n sondaar,
En Jesus het hom gesê, vandag sal jy saam met my in die paradys wees. Saggeus, klim af, vandag het daar vir jou redding en verlossing gekom. Jy wat hier in die tempel kom bid het, tollenaar, wees my sondaar genadig. Jy het huis toe gegaan, met die sekerheid jou gebed is verhoor. Sê jy weet nie hoe om te bid nie. Luister wat sê Paulus in Romeine 8 vers 26. Die Gees, die Heilige Gees staan ons ook in ons swakheid by. Ons weet nie wat en hoe ons behoort te bid nie. Maar die Gees self pleit vir ons met versigtinge wat nie met woorde gesê word nie. Vra die Heilige Gees om vir jou te help om te bid. Stel jou hart oop en gee jou oor aan hom, dat hy jou kan die woorde en die gedagtes en die taal gee, dat hy deur jou kan bid. Kom ons doen dit. Here Jesus, vergewe my my biddeloosheid, dat ek nou maar net af en toe 'n skietgebedjie ergens in 'n situasie, in 'n krisis agter die stuur of waar ook al gee, maar dat ek nie meer 'n binnekamer het nie, nie meer 'n plek waar ek alleen met U in gebed afsonder nie. Help my om gedissiplineerd nou te lewe en vir U die eerste prioriteit te maak, vir U die belangrikste tyd te gee en nie weer verskonings toe te laat nie. En Heilige Gees, kom vul my hart en kom maak my 'n bidder. Kom lei my in my gebedslewe. Kom tree vir my in en help my om te bid. Ek dank U dat U my gehoor het. Amen.